uitgegee het. O rus my siel, jou God is koning, rus. Hoor nou hoe sing hulle daar met stemme sterk op die 12 uur middernag in die kerk. Die ou jaar het hulle seker wat gegee om te besin. Nou moet hulle die nuwe jaar maar syf begin. O rus my siel, jou God is koning, rus. Let op die ritme van hy lekker lyn. O rus my siel, jou God is koning, rus. Net jammer hulle sing hom so op die inklyn. My man, hulle is nog babbelas van hy Christmastuin. Hulle het sy geboorte mos gevier met soda en met wijn. En boon op nog getoast op die Holy Ghost. In any case, laat hulle maar rus op jou, laat hulle rus. Eindelijk denk ek hulle voel, hulle is blerie boos. Nou moet hulle hulle self, maar moet die halleluja troos. Ons kan nie rus nie. Nee. Ons is hulle gewete. En die gewete, soos jy weet, hy kan nie rus nie. Nee. Hy roer, hy speel op sy kitaar, en hy speel op sy banjo. Hy speel op alles wat 'n mens kan speel. Hy laat die hel in alles vaar. Nee, vergeet daarvan, hulle kan nie rus nie. Die gewete is 'n babiekie wat hom laat doodsussie. Hy kruip terug en hy bly roer. Hy roer. Hy roer tot in die dorste moer. En hy kruip weer uit. Hy kruip weer uit en hy chunk. Hy chunk compleet. Soos ons gitaar klank. Ons speel, ons hou nie op met speel. Al sing hulle wil rus, nou ook hoe hard. Al wil hulle ons dood sing. Ons sing ons lied. En ons speel. Ons neel, ons start. Ons klanke sal deur hulle laar dring. Ons sal nie rus nie. Nee, ons gaan te kere. Ons speel op ons gitare, ons speel op ons banjos. En ons sing van Suid-Afrika se son skyn en sy aloes. Een gewete kan nie rus nie. Nee. Hy roer, hy is die ding wat achter al jou skanse vir jou loer. Hy is die ding waarvan jy weg wil sleep, maar jy kan hom nie escape. Nee, is die ding wat onder die water aan jou bene gryp. Ja, jy kan hom nie skyp. Die ding waarvan jy nooit weg kan sleep. Die ding wat agter al jou skanse vir jou loer. Die ding wat roer. Tot in die dorste moer. Dean Balie en Stefan Vermeulen, baie welkom. Dis lekker om julle te gesels. Ons gesels natuurlik oor Adam Small. En Dean, ek gaan by jou begin. Wanneer het jy in aanraking gekom met Adam Small? Ek was seker 11 jaar oud toe lees ek Kan hy ko huis toe. En ek onthou dit was een van die stukke wat die skool wil opvoer daai tyd.
En nee, ek het nie die rol gekry nie, maar ek het die teks het ek verslind, jy weet. En ek het hom gelees daai tyd en natuurlik gesien baie van sy poetry gelees en gedink hy skryf regtig soos mense praat en nie soos hulle lees nie. Mm. En dit was altyd dit het my altyd bygebly en ek het altyd 'n aanvoeling gehad vir sy story vertel en sy gedigte. En Stefan, jy is in die uitgeversbedryf. So dit was natuurlik ook 'n omgewing waar jy gemerk het dat mense toenemend meer skryf soos hulle praat, soos wat Dean ook nou gesê het. Mm. Hoewel dit in die oude al reeds gedoen is. Mm. Is dit iets wat jy toe nou opmerk? Ja, dit is. En ek dink dit is iets wat jy weet Adam het in 1957 sy eerste bundel uitgegee. En ek dink dit was 'n tyd waar jy weet daar nie baie publikasie moontlikhede was vir breinskrywers nie. En ek dink dat veral nou met die amper die nuwe generasie van skrywers en digters, is dit meer van 'n trend, dink ek. Want dit is ook baie relatable. En toe die besluit met weet om saam te werk met Ronalda? Ja, Ronalda was beslis 'n persoonlike keuse. Sy was ook my eerste keuse. Jy weet, toe ek op universiteit was, het ek eintlik regtig Kaapse werk begin lees. En toe dieselfde tyd toe ek nou, jy weet, bekend gestel was aan Adam se werk, het ek ook toe Ronalda se bundel gelees. En dit was my soos 'n profound moment, want hier is mense wat praat en skryf oor die gemeenskap waaruit ek kom, en hulle gebruik ook Kaaps, 'n taal wat ek ken. So vir my was dit belangrik, nie net omdat Ronalda, weet, ook oor die breingemeenskap en kultuur skryf en sy skryf ook in Kaaps. Maar vir my was dit belangrik om 'n jong kontemporêre digter te gebruik wat dan terugkyk aan Adam se oeuvre. En ek dink dat jy weet weer eens highlight net sy groot nalatenskap. Mm-hmm. Nou daar was hele paar jong mense betrokke by die poet wie sy. En was dit ook so 'n geval van 'n kontemporêre uitkyk op hierdie nalatenskap? Ja, ek meen ons het baie vroeg besef dat baie van sy werk is nog baie relevant, jy weet. Mm. En ek is altyd verbaas as ek 'n gedig van hom lees wat ek nog nie gesien het nie. Mm. En dan voel dit vir my ek ken hom weer op 'n ander manier. En toe ons besig was met die poet het ons besef, jy weet, ons het net 'n uur en 10 minute om 'n show te maak, maar dat die materiaal wat jy mee sit. So ons moes nou keurig besluit, jy weet, wat is die temas en die werk wat ons gaan insluit. En ja, dit het so half net gewerk, jy weet, ons het rondom 'n tafel gesit en Vrede van 'n Neefer was die regisseur en ons het net begin lees en almal het hulle eie unieke journey gehad met Adam Small se werk wat vir my so amazing was. En ons het vroeg besef, jy weet, dit gaan die ster van 'n show wees. Mm. Dit die woorde en hoe belangrik dit nog is. En ek dink dit moes 'n boodskap van hoop wees, dit moes 'n boodskap van liefde wees en ook 'n boodskap van bymekaar kom. Ek dink dis die grootste wat ek altyd sien in sy werk is, jy weet, inclusivity en trots Afrikaans. Ten spyte van 'n klomp uitdagings wat hy moes meemaak. Uitdagings is eintlik 'n eufemisme. Mm. Was hy nog steeds inklusief, pro medemenslikheid en so aan? Dink jy ons gaan uiteindelik dit kan regkry om weier te praat oor Afrikaans as binne in silo's? Met ander woorde, ons lê nou klem op breinidentiteit. Is daar ander dinge wat wag? Ek dink die genesing wat ons nog moet doen, of om mekaar te genees, kan baie gevind word in die literêre werk van mense soos Adam Small en baie ander. Ek dink ons is nog steeds in 'n spasie van trauma, mm, of goeters wat nog nie oor gepraat word nie. Maar ek dink met taal, met poesie, met skryf, kan ons die genesing daar kry en kan ons onsself help sterk maak. Mm. En ons moet aanhou skryf, nee, veral vir jou, sodat jy aanhou werk. Asseblief, ja, Kabous, miskien wil jy boek skryf. Ja, maar ek dink, jy weet, soos Dina nou gesê het, ons fokus te veel op wat jy weet die verskille tussen ons, maar ek dink dit stories eintlik ons by mekaar
weet, bring. So, as ons oop is om, jy weet, oor mekaar se stories te praat en te luister of te lees, in hierdie geval, want ek denk wat Adam ook wou doen is, hy skryf oor die brein, gemeenskap en die kultuur en identiteit en al die, maar dis ook om net die gemeenskap op te skryf. En dis die stories wat saak maak dat ons dan lees en meer wil weet van mekaar en by mekaar wil uitkom. Dankie julle. Is daar enig iets wat julle wil byvoeg? Ek sal sê, kom kyk my show by Woordfees, die poet wie is hy. En ek wil ook sê baie dankie vir dat...